Sorry. Morning. Van Sail. Kobus. Hi Kobus. Kobus, koop jy altyd hier? Ja, Ja. Watse bedryf is jy in? Ek doen renovations, Renovation. maintenance en Okay. Ek is nou aangestel nuut van die Kaap af. Ek kyk na kontrakteurs wat kom koop. Ons het baie returns. Die ouens koop en dan ruil hulle weer om. Ja. Het jy kennis van jou bedryf? Of jy weet, ons kry hierdie bakkiebouers, hulle is nie regtig ondervinding, jy verstaan. So het jy ondervinding? Ek het siviele ingenieurswese geswat en ek is my hele lewe lank al in die bedryf. Ek verstaan, maar doen jy die werk self? Jy doen nie, jy sien die probleem. So nou julle ouens het die kennis, hulle, soos hulle sê, die papierkennis, maar nie regtig die kennis hoe om die goeders te doen nie. Soos watse produk kom jy vandag koop? Tiling drill bits. Jy sien, jy het al met 'n tiling, met 'n drill gewerk. Dus nou kom koop jy die verkeerde drill, dan maak jy die gaatjie te groot of te klein, dan kom ry hulle om. Waarom jy ken my nie, nou sê vir my ek werk nie self Maar met die meneer, jy's aangetrek, jy lyk soos kantoorou. Ja, ek kan mos sien jy's nie ou wat met die toerusting werk nie. Jy verstaan wat ek bedoel, meneer. So daai sponsies, meneer, hierdie wat hulle gebruik in die industrie. Ons wil net raad gee en advies gee, jy weet, ons wil jou nie ontstel nie. Jy gaan nou nie vir my sê of ek self werk en of ek nie self werk nie. Jy ken my mos nou nie van 'n dag oud. Nee, ek verstaan meneer, maar ek meen daai is 'n golfhempie. Dis nie 'n werkende ou nie. Ek meen ons kan sien aan die hande en goede wanneer ou hier kom en hy kan met sy hande werk. Hoor, waar de kom jy vandaan om vir my te kom vertel flippend? Kom van jy persoonlik meneer. Ek sê nie jy het nie kennis nie, in die boeke het jy, maar in prakties meneer, hoe weet ons nou of jy kan boor? Nou hoe de donder weet jy, maar jy kom sê vir my hoor hierso ek kan. Meneer, jy's 'n netjiese ou. Ag man. Verstaan jy wat ek bedoel? Ek meen mense kan met jou oog mos sien. Nie met my stront praat. Ag nee meneer, regtig, is onnodig om jou op te ruk vir dit. Ons wil net diens verskaf. Dit glad nie persoonlik vat nie meneer. Ja. So jy sien my kamera daar, my naam is JD. Hy sê jy's op my show. Geef my lekker glimlag daar. Ek het nogal gewonder, Jesus, hoe kan ek jou moer? Jesus, doe my 'n guns, kyk in daai lens en sê JD Pranks, julle het my. JD Pranks, julle het my vanoggend.